Voel jy 'n bietjie moedeloos, bang of onseker vandag? Yep. Jy kort verseker nie nog suiker op. Jy kort vrug. Nie die tipe vrug wat jy eet nie. Jy kort hemelse vrug. Die vrug van die gees. Wat van 'n bietjie liefde in die plek van haat? Of vreugde as niks meer regloop nie? Wat van 'n bietjie vrede in 'n deurmekaar wêreld? Of geduld as jy voel jy wil skree? Ons almal kort 'n bietjie vriendelikheid, dis 'n klomp kwaai gesigte. En 'n bietjie goedhartigheid kan die wêreld net beter maak. 'n Bietjie nederigheid as jy moet jammer sê. Wat van 'n bietjie getrouheid om aan te hou as dit moeilik is? Of selfbeheersing as ek voel ek kan nie. Ek en jy kort vrug. Die wêreld kort vrug. Maak gereed vir die vrug van die Gees. Soos julle gehoor het, gaan ons vandag weer saam gesels oor die vrug van die Gees. Ons het verlede week geleer dat die vrug van die Gees eienskappe van die Heilige Gees is. Dit is dus nie dinge wat mense uit hulle eie uit kan regkry nie, maar alleen dinge wat ons kan doen deur die Heilige Gees wat wanneer ons tot bekering kom in ons harte kom woon. Dan kry ons lewens eienskappe soos liefde en vreugde en vrede. Die tweede ding wat ons ook geleer het is dat ek en jy soos takkies in 'n wynstok aan Jesus moet vaswees. Dat ek en jy baie in Jesus se teenwoordigheid moet kom. Dat ons moet luister na die Heilige Gees in ons, sodat ons kan optree soos wat die Heilige Gees ons lei. Ek wil gou vir julle 'n stuk uit Galasiërs 5 uitlees wat juis gaan oor dit wat ek wil hê en dit wat die Heilige Gees wil hê. Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheer word. Dan sal julle nie soog of ingee voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur wil hê, is in stryd met wat die Gees wil hê. En wat die Gees wil hê, is in stryd met wat ons sondige natuur wil hê. Sjoe, baie groot woorde wat julle dalk nie verstaan nie, maar ek gaan dit vir julle op 'n praktiese manier verduidelik. Kan jy dink aan die eerste keer toe jy vir mamma en pappa gejok het oor iets? Ja, ons het almal al gejok. Niemand hoef ooit vir jou te geleer het hoe dit is om te jok nie. Mamma en pappa moes eerder vir jou leer hoe dit lyk om nie te jok nie en om die waarheid te praat. Julle sien, ons as mense, vir ons is dit eintlik die maklikste om die verkeerde ding te doen. Dis baie makliker om gou te jok as jy in die moeilikheid is. As wat dit is om die waarheid te vertel, selfs al weet jy, dit gaan dalk vir jou in dieper moeilikheid laat kom. Ek en jy, sonder Jesus, sal altyd geneig wees om verkeerd te kies. Om die ding te kies wat vir ons maklik kom. Dis ons makliker om op iemand te skreeu wat met jou lelik was, as wat dit is om kalm te bly. En nog steeds vriendelik te wees met iemand wat nie met jou vriendelik is nie. Die Bybel leer vir ons dat dit wat mense wil doen sonder Jesus is heeltemal anders as dit wat mense wil doen wat die Heilige Gees in hulle het. So die Heilige Gees is die een wat ons lei om dit te doen wat God wil hê ons moet doen. Die manier waarop God homself vir die wêreld wil wys en aan die ander kant is daar dit wat ek en jy wil doen wanneer ons koning is van ons eie lewe. Galasiërs 5 sê vir ons as ons toelaat dat die Heilige Gees ons lei, sal dit vir ons makliker wees om te kies om na sy stem te luister en om te doen wat die Gees van God wil hê ons moet doen. Ons lewe deur die Gees. Laat die Gees nou ook bepaal hoe ons optree. Ons gaan nou oor die volgende klompie weke met julle oor die verskillende eienskappe of vrug van die Heilige Gees gesels. Ons gaan so 2 week vat en bietjie vir julle verduidelik wat elkeen van hulle beteken. Ons gaan nou saam gesels oor die vrug van liefde en vreugde. Hallo julle. Ek het vandag 3 oulike kroonkinders gevra om my te help om saam te gesels oor 2
van die vrug van die gees. Liefde en vreugde. Maar eerst gaan ek vir hulle vra om hulle self aan julle voor te stel. Hallo allemaal, my naam is Emma en ek is in graad 6. Hallo, my naam is Lily en ek is in graad 1. Hallo, my naam is Bella en ek is in graad 3. Nou, ek het vir Emma, vir Lily en vir Bella gevra dat hulle vir my drie goed moet saambring van die huis af, wat hulle aan liefde herinner. Emma, kom ons begin by jou. Ek het vir my verjaarsdag hierdie sak by 'n maatjie gekry. Sy het hierdie voorste ding geborduur self met die hand en hy kan omdop dat jy die ander kant van die sak ook kan gebruik. So die dag wat jy voel jy wil geel, kan jy dit doen en die ander dag kan jy bly doen. Wow! So dit herinner jou waarskynlik aan hoe lief jou maatjie vir jou was, want sy het soveel liefde en tyd in haar sak ingesit, nee, Emma? Nou, dit is een soort liefde waarvan ons in die Bybel lees. En dit is die liefde tussen vriende. Maar die liefde wat 'n vrug van die gees is, is nie daardie tipe liefde nie. Kom ons kyk, wat het jy van saam gebring, Lily? Ek het 'n foto gebring van my ma en pa op hulle troudag. En hoekom laat dit jou dink aan liefde? Want hulle is lief vir mekaar. Want mama en papa is lief vir mekaar. So dit is nog 'n tipe liefde waarvan ons ook in die Bybel lees, wat ook deur God gegee is, en dit is romantiese liefde. Die liefde tussen 'n man en 'n vrou, wat maak dat hulle twee wil trou en vir ewig saam wil wees. Maar as dit kom by vrug van die gees, is dit ook nie hierdie tipe liefde waarvan ons praat nie. Bella, wat het jy vir ons saamgebring? Ek het my Bybel vandag saamgebring, want dit laat my net herinner aan God se liefde, en dit was my so lekker daai dag toe ek kon kry. By wie het jy hom gekry? By mama en papa. Nou, dit is... Toe dit ouwe kind eredienst was. Ouwe kind eredienst was. Ach, dit is baie special. Nou, die Bybel herinner ons aan die liefde wat God vir ons het. Die liefde wat hy gehad het, toe hy sy seun gestuur het om aan die kruis te sterf. En dit is die derde type liefde wat ons kry. God se liefde. En dit is die type liefde wat vrug van die gees is. Want onthou, ons sê die vrug van die gees, die vrug wat die Heilige Gees vir ons gee, is liefde. En dit is God se liefde. God se liefde wat in ons harte is, wat ons na ander mense toe uitdeel. Nou Emma, ek wil gou by jou hoor. Is dit vir jou maklik om lief te wees vir 'n maatjie wat ook vir jou lief is? Baie maklik dan nie. Baie beslis nie, want julle doen lekker dinge saam en daar's 'n rede hoekom julle maats is. Ja. Lily, dink jy dis vir mama en papa maklik om vir mekaar lief te wees? Baie beslis, want hulle het mekaar gekies, nê? Bella, maar dink jy dis maklik om lief te wees vir mense wat jy nie noodwendig van hou nie en wat jy dalk selfs nie eens ken nie? Nie eintlik nie, maar in die woord sê God ons moet vir die mense lief wees wat al hou ons nie van hou nie. Verseker, want dit is die tipe liefde wat 'n vrug van die gees is. Mense in die wêreld is ook lief vir hulle maats. Mense wat glad nie vir Jesus ken nie, is ook lief vir hulle maatjies. Mense wat getroud is, wat glad nie vir Jesus ken nie, is ook lief vir mekaar. Want dis liefde wat redelik maklik kom. Maar om lief te wees vir iemand van wie jy nie hou nie, of 'n vreemdeling wat jy daar by die robot sien, dit kan nie uit onsself uitkom nie. Dit kan alleen van God afkom. Emma, ek wil hê jy moet vir ons 'n kort stukkie lees uit 1 Korintiërs 13, waar ons kan lees oor die liefde. Maar ek wil hê jy moet die woordjie God se liefde gebruik, want dit is God se liefde waarvan ons daar lees. Okay, Tannie. God se liefde is geduldig. God se liefde is vriendelik. God se liefde is nie afgunstig nie. Dit beteken nie jaloers nie. God se liefde is nie grootpraterig nie. En God se liefde is nie verwaand nie. Wat is verwaand? Ek is nie seker nie, hy. Verwaand is hoogmoedig. Nou, ek wil hê, julle moet hierdie week as gesin bietjie saam 1 Korintiërs 13 gaan lees. En dan moet julle onthou, dat dit die type liefde is wat ek en jy verseker nie uit ons eie uit kan regkry nie. Ons het die Heilige Gees in ons nodig, om ons te help om vir ander mense lief te wees, en ook ons liefde, eintlik God se liefde, vir hulle te wys. Ons gaan nou praat oor die vrug van vreugde. Die tweede vrug van die gees waaroor ons nou gaan gesels, is die vrug van vreugde. Nou wil ek vir julle drie girls vra. Ek wil hê julle moet elkeen dink aan iets, 'n moment of iets wat gebeur het wat vir julle verskriklik lekker was of julle verskriklik blydskap gegee het. Emma, kom ons begin by jou. Dit was definitief die dag toe ons getrek het.
Nou, dit was dit vir so lekker. 'N baie opwindende dag. So die eerste aand toe ons daar oor geslaap het, toe nou is ons nog in ons ander huis en ons het net bokse getrek die eerste ruk. Maar toe nou die dag toe ons die meubels uit het getrek, ja, dit was baie opwindend. En toe ons eers die beddens bo het, ja, ons het dit so baie geniet. Toe voel dit nou sommer soos julle eie huis en so. Ja, die eerste aand. Ag, lekker. So dit was 'n moment of 'n gebeurtenis wat jou lekker bly gemaak het. Ja. Lily, kan jy aan iets dink wat jou baie bly gemaak het? Ons was by Wawel Park en ons het by Super Chips afgegaan en... Ja. Wow, het jy alleen by die Super Chip afgegaan? Ja. En ons het iets gedrink en geëet. Baie lekker, ek kan net dink hoe lekker was het by Wawel Park gewees. Dit maak my so my lus om saam jou so toe te gaan. Nee. En Bella, wat kan jy aan dink wat vir jou lekker was? Ek het was? Twee dinge. Ja, vertel vir my. Dis die dag toe ons vir Jack kry, dis ons hond. Dit was so lekker, ons het ons skree. En die kipier het ons gehoor. Ja. En die tweede ding is toe ek my hart vir Jesus gee. Ag, dit is wonderlik, dit is so spesiale story. Nou weet julle wat? Die blydskap of die vreugde waarvan ons in die Bybel lees, by Galasiërs, as dit kom by die vrug van die gees, is nie dieselfde as om lekker te kry oor iets, of opgewonde te wees oor iets nie. Daar is alles geskenke, wat ons by die Here kry. Nee, dis heerlik om te kan supertube, en dis lekker om 'n nuwe huis te kan hê, en dis wonderlik om 'n nuwe hond te kan hê, en dis so 'n wonderlike moment. Maar daardie dag, Bella, toe jy jou hart vir Jesus gegee het, was die dag toe sy gees in jou kom woon het. En weet jy wat het toe gebeur? Toe het jy vreugde gekry, wat niks meer ooit by jou kan wegvat nie. En dit is die vreugde waarvan ons vandag gaan praat. Die vreugde waarvan die Bybel praat, is vreugde wat van God afkom. Het jy al agtergekom dat daar baie mense is, wat selfs wanneer dit met hulle swaar gaan, nog steeds bly kan wees? Ja. Ken jy sulke mense? Ja. Ken jy sulke mense? Nee. Mense wat nog steeds kan bly wees, nog steeds van vreugde, al is hulle baie siek in die hospitaal, of al het daar 'n slegte ding in hulle lewe gebeur. Want die vreugde wat die Heilige Gees vir ons gee, is nie vreugde oor iets lekkers wat gebeur nie, maar dis vreugde ten spyte van enigiets wat gebeur. Dis vreugde wat van Jesus afkom en daai vreugde kan niemand by jou wegvat nie. As jy net bly is oor 'n nuwe hond of 'n nuwe huis, wat maak jy dan as iets met jou hond gebeur of jou huis brand af of jy kan nie meer waar vir jou park toe gaan Sondag nie? As ons die vreugde het wat ons by die Heilige Gees kry, kan niks dit by ons wegvat. Jou vreugde steel nie. Niks kan jou vreugde steel nie. Bella, lees jy vir ons in Filippense 4 vers 4, wat staan daar? Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Maats, en dit is wat jy moet onthou hierdie week. As ons die Heilige Gees in ons het, kan ons altyd bly wees. Dis nie altyd maklik nie, veral nie as ons onseker is nie, in hierdie tye met maskers dra en dinge wat nie regtig is soos dit is nie, is dit partykeer vir ons moeilik om nog steeds bly te wees. Maar as ons blydskap van God afkom, kan ons altyd bly wees in die Here. Ek hoop dat julle lekker saam met my en die kroonkinders gekuier het oor die vrug van die Gees en dat julle opgewonde sal wees om julle lewens deur die Gees van God te laat beheer. Ek hoop dat ons almal arms vol vrugte sal hê, om vir die wêreld te wys, in 'n tyd waar min mense hoop en vreugde ervaar. Ons gaan nou vir 2 weke 'n bietjie afwees, aangesien dit skoolvakansie is, en ons aanlyn dienste sal dan weer die 23ste Augustus hervat. Ons kuier dan lekker saam oor die vrugte van vrede en geduld. Geniet julle vakansie. Tata!